Ek probeer geduldig te wag vir die volgende koufront. Het die wind nou gedraai? Miskien kom hier reën. Kom ons gaan kyk. Ongelukkig bly dit droog Vrydag oor Suid-Afrika en dit gaan 'n sonskyn dag wees oor die hele land. En dan eers teen Saterdag het ons 'n koufront wat gaan gly langs die kus. Hy mis die moederstad en sal net ligte reën bring vir die kusgebiede van die Oos-Kaap en teen Sondag langs die Ooskus. Nog 'n koue begin aan jou dag vir die Wes-Kaapse binneland met 3 grade in Woester en Robertson. Die son sal eers begin kop uitsteek so 20 voor 8 die oggend hier in die moederstad. Later 'n meestal sonskyn dag met 21 in Hermanus. 'N Aangename dag lê voor vir die tuinroete met 23 in Mosselbaai, George Plettenberg Baai, asook Kabega. Na 'n koue oggend sal Graafry net en Somerset ook 23 bereik. Dit is ysig koud aanvanklik oor die noordelike dele van die Oos-Kaap, -3 en alhoewel noord, later net 'n maksimum van 18 grade. 'N Sonskyn dag vir die kusgebiede met 'n temperature net so bo 20. 5 môreoggend in Pietermaritzburg net 3 in Ladysmith en Newcastle. 'N Sonskyn dag lê voor vir KwaZulu-Natal met 'n noordewind wat later taamlik sterk sal waai langs die kus. Ysig koud aanvanklik oor die Hoofveld met net 1 graad Vrydagoggend in Sekoena en Standerton. Later 'n sonskyn dag met 'n temperature bo 20 in die Laagveld. Dis ook 'n koue oggend vir Limpopo, 'n sonskyn middag, maar later raak dit gedeeltelik bewolk oor die noordelike dele. Ryp moontlik Vrydagoggend in dele van Noordwes waar temperature onder vriespunt daal in Vryburg, Klerksdorp asook Potchefstroom. Nog 'n bibberkoue oggend vir die suidelike dele van die Noord-Kaap, -1 in alhoewel noord, -4 in Sutherland, maar 'n noordoostewind gaan bergwind toestande veroorsaak vir die kusgebiede. Die kook gaan bo 30 grade styg in Alexander Bay en dan later 'n taamlik sterk noordewind in die Noord-Kaap. Ysig koud aanvanklik in die Vrystaat, ryp in plekke met -4 in Bloemfontein en dit bly koel die middag. Dit gaan nog 'n koue wintersoggend wees vir Gauteng, net 2 grade in Johannesburg. Die kook daal tot vriesvlak in Vereniging met 'n maksimum van 18. En dan in ons buurland gaan die oostewind nogmaals bergwind toestande veroorsaak waar die kook tot 32 sal styg in Walvisbaai en dis 'n warm middag in die noorde. En dan teen Saterdag mis die koue front omtrent die hele Wes-Kaap sal net ligte reën bring vir die kusgebiede van die Oos-Kaap en dit bly sonnig oor die res van die land. En dan Sondag sal die hoog agter die koue front net ligte reën inbring vir dele van KwaZulu-Natal en dit raak heelwat warmer in die weste. Sonskyn lieflike 25 lê voor vir Kaapstad. Wel, dis al van my. Onder mooi weer. Geniet jou Vrydag.